Die Renaissance is hierdie oorbruggingstyd eintlik, né, tussen die middeleeue en die moderne tyd. En dis die Franse woord vir wedergeboorte. Ek weet nie of Johan dit al gesê het nie. En aan die linkerkant het ons met ons vir Dante, wat ek dink hy is die vroegste eintlik van die ouens, hy het in die 1300s geleef. Nou ek wil nie te veel sê oor Dante nie, want nommer 1, dis nie my regtig my veld van kennis nie, maar ons gaan nou sien hoe verskriklik relevant Florence is en die Renaissance vir wat vandag in Suid-Afrika gebeur. En maar Dante in sy Divine Comedy het vir die eerste keer die taal gebruik, hy het uitgebreek uit die middeleeuse manier van dink, die middeleeuse manier van skryf. En die Inferno gaan grotendeels oor 'n journey deur die hel. En ek wil nie in vreeslik detail laat ingaan, jy kan self dit lees as jy kan, as jy 'n mooi moderne vertaling kry daarvan. Dis nie so vreeslik ingewikkeld dink ek om te verstaan nie. Maar ek wil julle een ding vertel van Dante, hoe hy iemand gehelp het vandag in die moderne tyd om tot geloof te kom. Wie ken die bekende Christopher Hitchens? Die ateïs, wat nou oorlede is 'n paar jaar gelede. Dankie Jaco, ek is bly jy kom 'n bietjie uit. So hy's deel van wat hulle noem die nuwe ateïsme beweging vandag. En hy het 'n broer gehad, Peter Hitchens, het hulle in dieselfde huis groot geword, baie agodsdienstig, ateïsties, albei aktiviste. Op stadium was hulle deel van 'n kommunistiese beweging. Christopher het later in Amerika gaan bly, alhoewel hy Brit was, en sy boetie Peter het in Brittanje agtergebly. En Peter Hitchens het Dante se Inferno gelees. En hy het 'n skildery gesien waar die Inferno uitgebeeld is. Nou 'n politieke aktivis is gewoonlik iemand, as hy enigstens 'n morele gewete het, is dit iemand wat probeer om die wêreld 'n beter plek te maak. En so toe hy die Inferno lees, saam met die skildery waarna hy kyk, toe besef hy eensklaps 'n hengse belangrike ding. Die wêreld gaan nooit beter word nie, as dit nie is vir 'n God wat kom om te oordeel nie. Want oordeel, soos ons vroeër vir mekaar gesê het, oordeel is nie hoe ons dit sien, dis God wat diskrimineer teen 'n klomp mense nie. Of wat mense sê, weet jy, hy's nou petty, as jy nie doen wat ek sê nie, dan gaan ek jou nail nie. Dis nie wat oordeel is nie. Oordeel is God wat kom fix wat verkeerd is. Oordeel is God wat vir die boelie sê, nee, nou is jou tyd verby. Ek vat jou mag nou weg. Oordeel is die Here wat sê, sonde se mag trek nou streep, dit eindig hier, ons gaan nie verder nie. En toe hy Dante se Inferno lees, en sy briljante ou Peter Hitchens en Christopher, beide, twee baie bright intellectuals, en Dante is wat hom aangespreek het. So hierdie geweldige denke van die Renaissance het nie dadelik die ou op grondvlak geaffekteer nie. Dit is gewoonlik, dit is meerendeels die elite wat geaffekteer is. Aanvanklik, dadelik natuurlik het dit deursuur na oral toe. Maar kom ons begin op 'n ander punt. Kom ons praat 'n bietjie oor Galileo. So hy het in die 1300s geleef. Galileo het hier in die laat 1500s, vroeë 1600s geleef. En wat uiters relevant is vir ons vandag is, ek het baie skeptiese vriende wat ateïsties is, of wat agnosties is, en een van die grootste belangrike argumente wat ek gedurig met mense het wat nie glo nie, is die volgende. Die wetenskap het so gevorder, God is nie meer nodig nie. Dit is 'n baie populêre ongelowige argument hierdie. En dis die een kant van die ding, die ander kant van die munt wat jy hoor is, weet jy, my evolusie en die Bybel weerspreek mekaar, al die feite. Ek lees nou op Facebook iemand sê, nogal 'n persoon met wie ek so elke 2 weke sit in kuier, Gerard Botma, hy sê op sy Facebook page, weet jy, die wetenskap ontdek elke dag nuwe feite wat die Christelike geloof verkeerd bewys. Jy weet, ek weet nie wat probeer mense nog glo nie. Nou as jy in die kerkwêreld is en jy het nie baie kontak met sulke mense, dan is jy dalk nie eens bewus hiervan nie, behalwe as jy 'n bietjie op sosiale media gaan. Maar as sulke mense net 'n effense kennis gehad het van die Renaissance, sal hulle glad nie die argumente gemaak het nie. As hulle iets van Florence afgeweet het, dan sal die argumente nie gemaak het. Een van die sterkste argumente is byvoorbeeld die hele ding van Galileo. Hulle sê, weet jy wat, Galileo is die kerk, Galileo verteenwoordig geleerdheid, hy verteenwoordig wetenskap en kennis en feitelikheid, en die kerk het natuurlik, typies kerk het hom geneil, en hulle het vir hom gesê, want Galileo is so groot, hy het net 'n klomp prestasies gehad, hy het 'n teleskoop uitgevind, en ongelooflike wetenskaplike vooruitgang gemaak, en maar onder andere het hy saam met Copernicus gestem, dat die son die middelpunt van die heelal is en nie die aarde nie.
En toe natuurlik is die kritiek is dat die kerk het, jy weet, het geen idee van kennis nie. Hulle hoor nie oor wetenskaplike vooruitgang nie. Hulle wil net hulle ou klein wêreldjie in stand hou. En daarom het hulle vir Galileo gedwing om terug te trek wat hy moes doen, en hy het daar gesterf aan die einde van sy lewe, weet, verwerp deur die kerk, en jy weet, as 'n ou wat nou sogenaamd die kant van kennis was, en die kerk wou niks weet daarvan nie. Nou so net 'n paar opmerkings net oor dit, en dan gaan ek bietjie relevant raak vir ons almal. Dis nie heeltemal waar nie. Mense wat die storie regtig goed ken, sal weet, dit is nie eintlik hoe dit gebeur het nie. Die groter probleem is nie regtig die kerk nie. In daai dae was die wêreldbeskouing waarmee die mense in Florence, die res van die wêreld gesit het in Europa, in elk geval was die Aristoteliaanse wêreldbeskouing. En dit was die ding dat die aarde die middelpunt van die wêreld is. En dit was nie die kerk wat vir Galileo kwaad was nie, dit was die Aristoteliaanse filosowe. Want hy het hulle hele filosofie begin ontrafel met sy hele ding dat die son in die middelpunt van die heelal is, of ten minste van die sonnestelsel is. En dis hulle wat die kerk aangehits het en gesê, hoorie maar, is dit nie dwaling wat daai ou van julle nou begin verkondig nie? So die kerk het inderdaad vir Galileo vervolg, maar dit was nie hulle wat dit geïnstigate het nie. Dit was die Aristoteliaanse filosowe. En dan 'n ander ding, Galileo was 'n diep gelowige mens en hy het gelowig gebly tot in die einde van sy lewe. Hy skryf dit in sy brief aan die Duchess van Tuscany, skryf hy hierdie brief oor sy geloof, hoe diep hy die Here liefhet, en hy het so geëindig, en hy's ondersteun deur 'n klomp mense wat diep gelowig was, wat hom ondersteun het en wat geloof ondersteun het tot die einde van hulle lewens. So dit is nie so eenvoudig om te sê met kerk en wetenskap was altyd 'n konflik. Selfs nie daarvan Darwin was dit nie regtig so nie. Darwin het in sy evolusieleer uitgekom. En natuurlik sê almal, ja, en dadelik was 'n ouens so Samuel Wilberforce wat hom wou debatteer. Maar as jy regtig die geskrifte lees rondom wat daar gebeur het met Samuel Wilberforce wat 'n gelowige was, hy het vir Darwin aangevat, nie uit geloofs nou, hy was 'n Christen gewees, hy was 'n predikant gewees. Hy het met Darwin 'n debat gehad, maar dit was nie 'n teologiese debat nie. Samuel Wilberforce het Darwin aangevat op wetenskaplike gronde. Dit was nie teologiese gronde nie. En dan word vertel dat na die debat het die hele spul van hulle, die Christene en die nie-Christene, almal saam kroeg toe gegaan en lekker gedrink, en lekker saam gekuier, pelle gewees. Daar was nie 'n hengse konflik, net verskil oor goed is, maar dit was nie 'n big issue gewees nie. Maar vandag hoor 'n mens baie vinnig en baie maklik hoor jy dat geloof en wetenskap opponente is van mekaar. En natuurlik ken mense sulke mense ook in die geskiedenis nie, want die mense wat verantwoordelik was vir baie van die ontwikkeling in die Renessans en die beskouing van die wetenskap, was juist Christene gewees. Galileo was een gewees, Johannes Kepler was 'n Christen gewees, Niels Bohr, 'n klomp van die ouens wat van hierdie goeters verantwoordelik was. Natuurlik Isaac Newton, van die beste wiskundiges, trouens vandag se wiskundiges en fisici sê vandag nog, Newton is seker die beste wetenskaplike wiskundige ten minste, wat die wêreld nog ooit opgelewer het. Sy Principia Mathematica, boek wat hy geskryf het, is nog steeds een van die top goed wat hierdie Newton, daar's 'n cool storie van hom. Hy het vir hom kom vra iets oor, wat was dit nou weer gewees? Iets oor lig wat buig of iets, en hy sê toe vir die ou, kom vra my oor 3 maande, ek kan nie nou vir jou antwoord nie. En na 3 maande kom vra die ou en weer, en toe gee hy van my antwoord. Hy sê, hoekom as ek 3 maande wag? Hy sê, die wetenskap het nog nie die tools gehad nie, ek het gou 'n sekere soort algebra gaan uitvind, sodat ek het vir die vraag kan antwoord. En dis Isaac Newton, passievolle Christen, lief gewees vir die Here. En natuurlik vandag in universiteitsstoele, is daar hordes wetenskaplikes, wat toegewyde Christene is. Francis Collins was 'n ateïs gewees. Hy was in Amerika die leier van die Human Genome Project, en hy het tot geloof gekom, boek geskryf, The Language of God, skitterende boek, wat praat oor sy journey na geloof toe, het as 'n nie-gelowige groot geword, en so aan. Maar hier is die belangrike vraag. Die kritiek wat daar vandag teen geloof ingebring word, gaan baie oor die definisie van geloof. Dink gou 'n bietjie, wat is die definisie van geloof? As jy moet sê, wat is geloof? Wat is dit? Nou ons het in Hebreërs 1 'n goeie definisie. Dis om oortuig te wees van die ding wat ons nie sien nie, en so meer. Maar baie wetenskaplike, baie ateïste sê vandag vir ons, 'n feit is iets wat die wetenskap kan bewys, en geloof is iets wat jy glo wanneer jy geen bewyse het nie. Nou dis natuurlik nie waar nie. Die Heidelbergse Katekismes het al in die 1600s gesê dat geloof is sekere kennis en 'n vertroue in daai kennis, né? So geloof is nie 'n ding wat jy nie kan bewys nie.
dit is in mate iets, jy kan dit nie noodwendig bewys in wetenskaplike terme nie, maar jy kan dit beredeneer. Soos meeste ander dinge, daar's eintlik bitter min dinge wat jy regtig kan bewys, selfs uit 'n wetenskaplike hoek. Maar okay. So, hier is die vraag wat ek bietjie vir julle wil vra is. Een van die dinge wat ons moet kan doen is, as ons kyk na die definisie van geloof, en die Bybel sê dit self, die Bybel maak baie gebruik van logika, en maak baie gebruik van redenasies. Het jy al gehoor dat, want daar's 'n deel van die rede hoekom ons so sukkel is Christene self. Want baie Christene maak jy onderskeid tussen geloof en rede. Of geloof en geleerdheid. Baie mense sal sê, ja, daai ou ateïs geword, hy is heeltemal te slim. Het julle dit al gehoor? Nou, dit kan nie waar wees, as hy regtig so slim is, slimmer as al die gelowiges, so ons is almal gelowig net omdat hy slim genoeg is nie, dan, hoekom moet ons dan glo? Beteken al die slim ouens eintlik die antwoorde en beteken geen slim ou glo nie. As ons geloof nie 'n wetenskaplike gesprek kan deurstaan nie, miskien moet ons dit ook nie glo nie. En so die Bybel maak baie gebruik van rede, en baie Christene sê, jy moet nooit met 'n nie-gelowige redeneer nie. Het julle daal gehoor? Net die Gees kan hom oortuig. Wie daar al gehoor, kan ek gesien, as iemand al gehoor het? Okay. So, nou kyk eens 'n bietjie, wat doen Paulus hierso? Handelinge 17:17. Hy het in die sinagoges met die Jode en die Godvreesendes geredeneer. En elke dag op die stadsplein met die verbygangers gepraat. Dis Paulus hierso. En dan staan daar in 18 vers 4. Maar elke Sabbatdag het hy in die sinagoge met die mense geredeneer en Jode en Grieke probeer oortuig. Waar gaan die evangelisasie dan anders as oortuiging? Jy probeer mense oortuig. Natuurlik moet jy mense traai oortuig. Paulus het debat na debat met mense gehad. En hulle probeer oortuig. Dis hoekom hy so moedeloos was later, want die mense wou nie oortuig geraak nie. En dan kyk jy die hoofstuk 4. Hoofstuk 19. So eentjie van vers 8. Paulus het 3 maande lank met vrymoedigheid in die sinagoges geredeneer oor die koninkryk van God en mense daarvan probeer oortuig. So, geloof en rede is nie vyande nie. En ons moet ook nie taal gebruik asof dit vyande is nie. Ek het 'n baie goeie vriendin, Johan het my eintlik aan haar voorgestel, Louise Mabiel, sy was prof in filosofie gewees by Tikkies. Jaco en Gerda ken nou ook, né? Sy was baie deel van die dialooggemeente toe ons dit beginne destyds. En ons het vandag nog baie kontak met haar, en sy het altyd gesê, lees 'n bietjie filosofie en jy verloor jou geloof. Lees baie filosofie en jy keer terug na geloof. En sy was 'n Nietzscheaan gewees. Sy het haar eerste doktorsgraad gedoen oor Friedrich Nietzsche, baie bekende ateïs. En uiteindelik het sy besef dat die vraag wat Nietzsche vra, word eintlik beantwoord deur die Christelike geloof. And by the way, ek weet nie of julle weet nie, jy sal dalk nie weet nie, sy het vir 'n toer gegaan, 'n kunsttoer deur Europa. En daar waar ons in Rome was, op die oewers van die Tiberrivier, het sy gestaan en haar lewe vir die Here gegee. Na 'n kunsttoer, en nadat sy besef het, wie wat 80% van die kuns in die wêreld is ontwikkel deur die Christene, as gevolg van die Renaissance onder andere. So hulle moet die kreatiewe skepper God verteenwoordig. En so daar's regtig baie slim mense vandag wat glo. Maar hier is die vraag wat ek jou wil vra. As mense dink oor die Florence en oor die Renaissance en oor geloof en wetenskap, dan is daar een vraag wat jy vir jouself moet kan beantwoord so bietjie. Nie almal hoef dit op dieselfde vlak te antwoord nie, maar dis die vraag, hoekom glo jy? Wat is in jou redes waarom jy glo? Dan moet mense in die Christen community wees wat die vraag kan beantwoord. Maar dis bietjie soos as jy vrou vir jou vra, hoekom is jy lief vir my? Jy weet, jy kan redes gee, maar ek sê altyd vir Marie, jy weet, as ek vir jou speel redes gee, nee, jy's slim, jy's mooi, jy het 'n sin vir humor, jy weet, daar's soveel goed, daar's soveel goeie redes om vir lief te wees, maar sê nou van die redes val nou weg, sê nou sy wel 'n ongeluk, en sy verloor dalk deel van haar sinta, jy weet, en sy kan nie mooi redeneer nie, en sy verloor haar sin vir humor. Gaan ek nie meer van lief wees nie? Natuurlik gaan ek van lief wees. Nou, die Christelike geloof is in die eerste plek 'n liefdesverhouding. So, dit gaan nie net oor rede nie, baie beslis nie, dit gaan oor baie meer as dit, maar rede is deel van ons journey na geloof toe.
So die vraag wat ons vir onsself moet vra is, hoekom glo jy? En Christene is nie goed daarmee om daai vrae te beantwoord nie. Want jy leer daai vrae beantwoord deur in gesprek te wees dag na dag met nie gelowige mense. En dis belangrik, as jy dit nie doen nie, dan sê jy sulke goed soos, as jy met 'n nie gelowige gesels sê, nee, ek is 'n Christen want dis waar. Ja, maar hoekom is dit waar? Man, die Heilige Gees getuig in my hart dat dit waar is. Nee, ek glo die Heilige Gees getuig in jou hart, maar onthou net, dis wat jy glo. Jy glo die Heilige Gees getuig in jou hart. So dis al klaar geloofsuitspraak wat jy maak. Hoekom glo jy dit? Dis die groot vraag. En Jessica was so 13 jaar oud toe vra sy die vraag vir my. Ruben het van my allerlei vrae gevra, hy het baie jong begin. En Jessica het ook van my vrae gevra. Sy was baie meer 'n renaissance persoon. Wel, Ruben ook. Maar sy was baie lief vir kuns en vir visuele goeters en so aan. En sy vra my, pappa, hoekom moet ek regtig nou in Jesus glo? Hoekom kan ek nie in God glo nie? Of hoekom is dit belangrik? En sy vra dit vir my so. Sy vra vir my, wat is goeie redes om in Jesus te glo? En toe het ek 'n bietjie gaan dink. En ek stel toe, ek dink toe was dit 17 redes dat ek opgestel hoekom ek glo. Ag, en hang af hoeveel redes ek het. As jy my maandag vra het ek 13 redes, as jy my dinsdag vra het ek 17 redes, as jy my woensdag vra het ek 12. Jy weet, so dit wissel. Van die goed smelt so 'n bietjie saam en so aan. Maar kom ons praat gou 'n bietjie. Ek gaan sommer net vir julle so 4-5 redes gee hoekom ek glo. En dan gaan ons 'n bietjie daaroor gesels. So as mense dink aan die wetenskaplike era of die wetenskaplike wêreld, is hierdie regtig 'n baie belangrike vraag wat ek beantwoord. En as ons die ogenaamde getuienis wil hê in die wêreld, dan moet ons 'n bietjie kan redeneer daaroor. Ons moet 'n bietjie daaroor kan gesels. Julle kan daar's op Agora Cafe is daar 'n hele paar gesprekke wat ons opgeneem het ook wat ek met nie-gelowiges op video praat. Dis natuurlik net nie-gelowige mense met wie ek chat nie, maar daar's van daai goed wat julle bietjie na kan gaan kyk op ons YouTube channel. Maar een van die redes waarom ek glo, kom ek begin daar, is vir die opdoen van enige soort van kennis. Oh, by the way, ons praat nou vandag oor dink en redenasie. So die van julle wat hou van mooi stories en huil en diep voel en vlindertjies en goeters, ons gaan net nou so 'n bietjie hier gaan 'n bietjie meer intellektueel wees. Alright, is dit reg met julle? Ons is 'n Florence, okay? Is dit okay met julle? Okay. Well, by the way, hulle praat vandag as hulle praat van 'n renaissance man of 'n renaissance woman. Waarvan praat hulle? Hulle praat van iemand wat baie holisties afgerond is in terme van hulle kennis en vaardighede. So dis iemand wat intellektueel, Leonardo da Vinci was 'n tipiese renaissance man geweest. Hy was kunstig, hy was 'n beeldhouer, hy het geskilder, hy was 'n wetenskaplike, hy was 'n uitvinder. Hy was 'n afgeronde persoon wat op literaire vlak, op kunstvlak totaal afgerond was. En soos Johan sê, hy was nog 'n persoon van geloof ook geweest. So, hier is my redes, dit hoef nie jou redes te wees nie. Maar jy kan in jou eie redes dink. Vir die opdoen van enige soort van kennis, het jy 'n mate van geloof nodig. Die bousteen, die fondasie van enige inligting of kennis, is 'n mate van geloof. Wat ek daarmee bedoel is, aannames. Jy moet sekere aannames maak om kennis op te doen, wat jy nie kan bewys nie. Soos byvoorbeeld, in die neurowetenskap vraag en studies oor die consciousness, sê vir ons dat jy, selfs 'n wetenskaplike wat deur 'n mikroskoop kyk, of wat deur 'n teleskoop kyk, moet sekere aannames maak, voor hy kan bepaal dat dit wat hy sien, werklik die realiteit is wat hy waarneem. Want, nommer 1, hy moet seker wees sy brein werk reg. Want waarmee kyk ons? Jy kyk met jou brein. Jy kyk met jou oë nie, né? Jou oë neem net die lig op van dit wat jy sien. Dan gaan jou brein deur ten minste 40 interpretasies en berekeninge in jou kop. Totdat jy agter in jou V2 jou brein vir jou sê, okay, nou sien ek vir Anneke. So jy moet hoop jou breinprosesse werk reg. Ek kan vir niemand bewys dat my breinprosesse reg werk nie. Ek weet nie of wat ek sien regtig waar is nie. Trouwens, ek weet nie eers of julle hier is vandag nie. Streng gesproke, want al wat ek weet is, my brein sê vir my julle is hier. So ek hoop julle is regtig hier. En dan sê mense, ja, maar vat net aan hulle sê, ja, maar onthou, dis deel van my sinte. My brein sê vir my ek voel iemand. Ek weet nie of ek dit regtig voel nie. Dis wat my brein vir my sê. So ek moet in geloof aanvaar dat my brein werk vir my om enige vorm van kennis op te bou.
En dit is waar van enige iemand. So 'n wetenskaplike of 'n natuurwetenskaplike is of 'n geesteswetenskaplike of enige persoon, jy moet sekere aannames maak oor realiteit voordat jy hoegenaamd kan. Jy moet sekere goedes aanvaar soos logika. Wie sê vir jou logika is die regte manier? Bewys vir my logies dat logika werk, dat logika reg is. Jy kan dit nie wetenskaplik bewys nie, maar dit is iets wat sin maak. Aristoteles het daarmee begin. 4 eeu, wel nie daarmee begin nie, logika het al lank bestaan, maar hy het met logiese syllogismes begin. So hy het gesê, byvoorbeeld 'n baie eenvoudige voorbeeld. Sê enige logiese ding het 3 mooi stappe of het 'n paar stellings wat almal 100% waar moet wees. Soos byvoorbeeld hy het gesê, alle mense is sterflik, dis jou premise 1, dis die eerste stelling, alle mense is sterflik. 2, Sokrates was 'n mens, dis die tweede stelling. 3, Sokrates is sterflik. Dis 'n syllogisme, dis logika, né? Dis nie observasie daai nie, dis logika. En nou die dag toe het 'n Piet Kroukamp 'n debat gehad met een van die, en hy praat heeltyd oor die wetenskap dit en die wetenskap dat en die wetenskap dit, en hy sê, en hy gebruik hierdie ding van E = mc², die hele tyd, E = mc², en ek dink, maar, daai is iets wat gesprek gesproke, ja, dit val in die natuurwetenskap seker, maar dit is nie, daai is logika, dis nie observasie nie, dis logika daai. So jy kan logika gebruik, maar so, dis die eerste rede. 'n tweede rede is, daar's bitter min dinge daarom wat jy regtig waar fisies kan bewys, maar jy kan dit beredeneer. Een van die maniere waarop mense bepaal wat waar is IBE, inference to the best explanation. Dit beteken, vind 'n storie wat vir jou die beste verklaring gee oor waarom die wêreld lyk soos wat hy lyk. Wat 'n storie verklaar dit die beste? En jy kan nou 'n goeie wêreldbeskouing moet 4 vrae kan antwoord. Waar kom ons vandaan? Hoe moet ek leef? Wat is die sin van die lewe? En waarheen gaan ons? Wat is die uiteinde van die mensdom? Ateïsme kan dit nie beantwoord nie. Ateïsme kan nie sê waar kom ons vandaan nie. Hulle kan na die geskiedenis kyk, maar hulle kan nie sê wat is die heel eerste rede waarom ons ontstaan nie. Evolusie, as evolusie 'n geldige teorie is, en ons het geen rede om te dink dat dit nie is nie. Evolusie verklaar nie lewe nie. Evolusie verklaar wat gebeur wanneer jy reeds lewe het. Dis die ontwikkeling van eenvoudige organismes na komplekse organismes. Dis belangrik om dit te weet. So wetenskap verklaar nie lewe nie. Wetenskap weet glad nie waar lewe begin nie. Trouwens, selfs Richard Dawkins erken dit. Hy sê, nee, die wetenskap werk daar. As iemand hom vra, ja, maar julle kan nie 'n antwoord gee nie. Hy sê, ja, maar die wetenskap werk nog daar. Okay, man, dan is die wetenskaplike praktyk, jy aanvaar die huidige teorie wat werk. En so IBE sê, wat is 'n narratief wat vir jou verduidelik waarom die wêreld lyk soos wat hy lyk? Nou die Christelike wêreldbeskouing gee vir jou verklaring. Dit alleen beteken nie noodwendig is waar nie, maar is een van die baie belangrike redes. Hoekom ons so baie pyn en lyding in die wêreld? Wel, die Bybel sê vir jou, Genesis 3, hoekom het ons hoegenaamd intelligensie? Wel, ons glo in 'n God wat ons gemaak het na sy beeld om te kan redeneer, om 'n verhouding met mekaar kan staan. As daar nie 'n God van liefde is nie, waar kom liefde dan vandaan? Mense sê altyd, as daar 'n God van liefde is, waar kom lyding vandaan? En die omgekeerde moet jy ook vra. As daar nie 'n God van liefde is nie, waar kom lekker vandaan? Hoekom kan jy 'n bord kos eet? Dit is so flippend lekker. Ek dink een van die grootste bewyse van God se bestaan is 'n lekker bord kos. Want as daar nie 'n goeie God is nie, hoe werk daai goed? So die Christelike lewens- en wêreldbeskouing verklaar vir jou waar kom die goeie vandaan, waar kom die slegte vandaan, hoe moet jy leef, wat is sinvol, die sin van die lewe kan jy net vind in 'n verhouding met God, dit verklaar vir jou hoe moet jy moreel leef, dit sê vir ons waarheen ons gaan, nou jy kan langer redeneer oor, en dit sê nie noodwendig dat dit waar is nie, maar jy kan vir jouself vra, dat as daar 'n verhaal is, as daar 'n storie is, wat vir die beste verklaring gee van hoekom ons bestaan en hoekom die dinge werk, dan is dit 'n groot kans dat dit waar kan wees. So IBE is 'n baie groot rede waarom ek glo wat ek glo. Daar's 'n hordes redes. Nog een is, ek gaan nie nou verveel daarmee nie, maar vir my is 'n major argument is ons historiese, dis die derde rede. Ons historiese beredenering oor die opstanding van Jesus Christus. Ek kan vir julle eindelose stories vertel van mense wat
uiters hoë intellektuele denkers is, wat glad nie geglo het nie, wat net in God begin glo het, as gevolg van die historiese getuienis rondom die opstanding. En ons kan miskien vanaand as ons by mekaar kom, kan ons dalk bietjie daaroor praat as julle sou wou, maar dis die een rede is, jy kan die historiese opstanding van Jesus goed genoeg navors om die menslike rede te bevredig, geheel en al. Dis nog 'n rede waarom ek glo. Nog 'n rede waarom ek glo, is omdat filosowe glo. Daar's baie filosowe wat glo. Nou, ons sê baie maklik vandag mekaar, nee, maar jy weet, jy moet self besluit hoekom jy glo, maar dit is nie regtig heeltemal waar nie. Een van die filosofiese redes, by the way, ek moet miskien ook nie dit sê. Hoekom is daar nie 'n clash tussen geloof en wetenskap nie? Want natuurwetenskap bepaal die wat van die natuur. Met ander woorde, dit maak 'n studie van hoe die natuur lyk en hoe die natuur werk, né? Die wetenskap kan nie verklaar hoekom hy werk nie, of hoekom dit so is nie. Dit kan net vir jou verduidelik hoe dit lyk en wat gebeur. Daarom kan wetenskaplikes eintlik ook nie praat oor of God bestaan of nie. Dit val nie op hulle veld nie. Dit het niks te maak met, so al staan wat se wetenskaplike op, daai Yuri Gagarin wat een keer daarmee aarde gevaar het, onthou jy? En toe kom hy terug, toe sê hy, ek het gaan soek, ek het God nêrens gekry nie, né? Maar shut up and sit, dis nie jou veld nie, dit niks met jou uit te waai nie. Jy kan 'n wetenskaplike wees, maar die wetenskap het nie die tools om te bepaal of daar 'n God is of nie. Hoekom nie? Want die natuurwetenskap werk net met die fisiese, die visible, dit wat jy met jou sintuie kan waarneem. So jy moet gaan in die geesteswetenskaplike toe. Die filosoof of die teoloog om regtig te dink, watse tools gebruik hulle? En dis waarom die filosofie so ongelooflik belangrik is. Filosofie help ons om te dink, hoe dink ons? Dit help ons hoe om te dink. Dit help ons om te verstaan, hoekom dink jy soos wat jy dink, en dink jy reg? En dit is so belangrik hierdie, want iemand soos Alistair McGrath was 'n ateïs gewees. Hy gaan studeer by Oxford, en hy's 'n wetenskaplike, hy's 'n natuurwetenskaplike, en die natuurwetenskaplikes wat nog nooit filosofie gelees het nie, is so 'n bietjie herhalend oor die filosofie en die geesteswetenskaplike wetenskappe baie keer. En hy sê, hy staan eendag daar in die universiteitsbiblioteek in Oxford, en hy haal 'n boekie van die rak af oor die filosofie van die wetenskap. En hy is so smaal en dink, ja, filosofie, en hy sê, hy begin so deurblaai, en hy lees die eerste bladsy, en hy dink, my blik, maar hier is belangrik, en hy blaai om, en hy lees, en hy dink, blik, maar hier is belangrik, en neem die boek uit, en neem 2-3 ander boeke uit oor die filosofie van die wetenskap, en hy gaan huis toe, en hy besef, gids, ek is met feite besig, in die wetenskap. Maar die filosofie help om te verstaan, jy interpreteer alles wat jy dink jy sien. Niks is neutraal nie. Daar is nie so ding soos 'n neutrale feit nie. Jy interpreteer absoluut alles. En dit lei hom toe uiteindelik dat hy 'n Christen geword het. So hy het sy eerste PhD gedoen in 'n natuurwetenskaplike rigting, en toe kom hy later tot geloof, en vandag is hy 'n teoloog, en hy het nog 'n doktorsgraad gedoen in teologie, en hy's vandag, ek weet nie van vandag, ek dink hy's vandag afgetree. Het 'n dik biografie geskryf oor C.S. Lewis. Maar wat het hom gehelp na geloof toe? Filosofie, want filosofie het hom gehelp om te verstaan, dink jy regtig reg? Dink jy op die regte manier? En so een van die redes waarom ek glo is omdat filosowe glo. Want as jy nou regtig beskuldig word van dat ons almal dom onnoosel is en almal primitiewe denke het nie verstaan nie, dan het jy iemand se hulp nodig. En dan wie toe gaan jy? Jy gaan na 'n filosoof toe om te kyk, help my gou, dink ek reg oor goed? Is my voorveronderstellings gesond? Is my interpretasiemetodes reg? Dink ek aan die regte maniere van navorsing? Want en daarmee help 'n filosoof jy. En ek het nou die dag vir julle vertel van C.S. Lewis. Ek sê vir my 2 vriende met wie ek so elke 2 weke kuier, Gerard Botma en Andreas Engelbreg, wat albei ateïste is. Dan sê ek vir hulle, as julle my wil help, as julle my wil help om verlos te word van my geloof, dan moet julle vir my autoriteitsfigure dekonstrueer. Vat iemand so C.S. Lewis, wat Virgil in Latyn kon lees toe hy 10 jaar oud was, wat die hele klassieke goed gelees het, toe hy sy hoërskoolloopbaan klaar gemaak het. Ek het julle vinnig vertel nou die dag van hom. En toe sy Oxford toe, daar's niks wat hy nie gelees het nie. Niks nie. En hy het uiteindelik gesê,
God het 'n skaakgame met hom gespeel, want hy het elke argument teen geloof gebruik, en hy sê, dan maak hy hier op die skaakbord net nog 'n skuif, en dan dink ek, damn it, nou is ek weer in die moeilikheid, en dan redeneer homself daar uit, en dan maak God nog 'n skuif, doef, en dan dink ek, damn it, dan is ek daar uit, en dan skuif hy sy biskop hierdie kant toe, en dan skuif die Here, hy sê, totdat die Here hom so in 'n hoek gehad het, dat hy in 1929 gekniel het, en dis waar hy gesê het, I was the most reluctant convert in all of England. Hy wou nie tot geloof kom nie, hy het nie belang gestel in geloof nie, hy het niks van die kerk gehou nie, en hy het tot geloof gekom net in die bestaan van God, en toe 2 jaar later, deur Tolkien, soos ons nou die dag gesê het, toe kom hy uiteindelik tot geloof in die Christelike geloof, en vandag is hy, toe hy dood is in 63, was hy 'n volgeling van Jesus gewees. Maar dit was filosofie, en jy moet, so ek sê altyd vir my vriende, so as jy so slim ou, wat uiteindelik geglo het, wat nie wou glo nie, so sy voorveronderstellings was anti-geloof gewees, so dit kon hom nie verblind nie, hy sê trouwens sy ateïstiese voorveronderstellings het hom baie meer blind gemaak as sy geloof uiteindelik, hy sê geloof het vir hom die deur vir realiteit oopgesluit, hy het trouwens gesê, die IBE for the, to the best explanation, hy het gesê, I believe in God in the same way I believe in the sun. Not merely because I see it, but by it, I see everything else. Met ander woorde, hy sê geloof sluit vir hom die realiteit so oop, dat eweskielik maak alles vir hom sin. Now I get it. Nou verstaan ek dit. So een van die redes waarom ek glo is, omdat van die slimste mense in die geskiedenis glo. En dis nie verkeerde rede nie. Vandag is daar ouens soos Alvin Plantinga, van Yale, briljante, konservatiewe gelowige, hy's 'n wetenskapsfilosoof, Richard Swinburne van Oxford, Gary Habermas van Michigan State University, J.P. Moreland van die University of Southern California. En so kan ons aangaan van die mees briljante mense wat vandag filosofie bedryf, die hoogste vlak van redenasie en denke bedryf, is mense wat glo. En dit is ook 'n goeie rede om dit dan te oorweeg. Okay, ek gaan ons net begin afsluit, want ek kan dink julle kyk met my visoë aan en julle dink, wat so weird praatjie is dit hierdie. Maar ek dink al verstaan jy nie veel van wat ek sê nie. Verlustig jou daarin, dat daar is ander mense, wat baie slimmer is as ons almal saam is, wat wel glo, en hulle verstaan 'n klomp van hierdie goed. Ons staan op geweldige seker fondamente as dit kom by ons geloof. Maar die laaste enetjie wat ek miskien net vir julle wil noem is, en dis 'n bietjie meer emosioneel. Geloof het mense in die geskiedenis gevind, is die beste manier vir ons om te deel met swaar kry en lyding. Die navorsing vandag, baie navorsing in sielkunde en in sosiologie, wys vir ons die sekulêre manier van dink, help ons nie regtig om te deel met pyn nie. Dit bring nie vir ons betekenis na ons lewe toe nie, en dis te dun. Ateïsme is te klein en te dun om ons regtig te help om diep te glo. En so, waarmee geloof ons help is, daar's 2 maniere om te dink oor lyding. Die eerste een is om te kyk, hoekom ons ly? Nou, jy mag daai vraag vra, hoekom kry ek swaar? Hoekom beleef ek pyn? En die Here mag vir jou rede gee, maar hy gaan dit nie waarborg nie. Trouwens, baie van die mense in die Bybel wat baie swaar gekry het nooit geweet waarom hulle swaar kry nie. En ervaring sê vir ons, selfs dat al kry mense 'n antwoord oor hoekom jy hierdie ding beleef het, of waarom jy hierdie kind af moes staan aan 'n siekte of aan die dood, is dit nie baie satisfying as jy uiteindelik selfs 'n antwoord kry nie. Dit help 'n bietjie, maar dis nie eintlik regtig, uiteindelik bied dit nie wat jy verwag dit gaan bied nie. Maar daar's 'n tweede manier om te deel met swaar kry en lyding. En dit is die vraag, hoe cope ek? Hoe cope ek met swaar kry en lyding? En daarmee help die Christelike geloof jou en help Jesus jou ongelooflik baie. Net gou 'n paar goed. Die Bybel help jou om te verstaan dat hierdie wêreld van pyn en lyding was nie God se eerste gedagte nie. Lees Genesis 1 en 2. Die Here het 'n wêreld geskep waar alles in harmonie was en ons het dit opgevoeder. En toe ons dit opvoeder, is ons nie vernietig nie. Hy het besluit om 'n pad met ons te stap, maar sedert dan moet God self deel met die ellende wat sonde in die wêreld gebring het.
Trouwens, die Heidelbergse Katekisme sê dit vir ons baie mooi. Ek quote dit nie baie en julle weet, maar hierdie is regtig cool. Die twee goed wat sonde voortbring in ons lewens is skuld, maar dit is nie net skuld nie, dis ook ellende. Die ellende van die wêreld, die gebreektheid van die wêreld, is ook 'n gevolg van sonde. So dis die eerste ding. Is die Bybel help ons om te verstaan dat hierdie was nie God se aanvanklike plan met die wêreld nie. 2, as ons swaar kry, lees die Bybel, ons is in goeie geselskap. Dit wys vir ons, as mense in die Bybel gelei het, kan ons ook verwag om te lei. Want as die Bybel, as leiding beteken dat God nie bestaan nie, dat 'n goeie God nie bestaan nie, dan dit kan net dit beteken as die Bybel vir ons 'n leidinglose lewe beloof, maar die Bybel doen dit nie. Die Bybel beloof nie ons gaan sonder leiding sit nie. Jesus sê in Matteus in Johannes 16, in hierdie wêreld sal julle dit moeilik hê. Die Bybel sê jy gaan moeilik hê. So met ander woorde, wat ek en jy beleef vandag wanneer ons deur swaar kry gaan, is nie teenstrydig met wat die Bybel sê nie. Dit is geen rede om die Bybel te verwerp nie, want dit is kongruent met die Bybel. Dit is heeltemal gelyk aan wat die Bybel sê. Dis die tweede ding. Die derde ding is, in Jesus, nou hierdie is die belangrike ding, in Jesus het God kom deel word van ons pynlike wêreld. En die lyding en die verraad en die korruptheid van die wêreld aan sy eie vel gevoel toe hy aan die kruis gesterf het. En dit maak dat ek en jy nooit alleen ly nie. So met ander woorde, alhoewel die Here nie nou vir ons die antwoord gee oor waarom ons ly nie, sê hy vir jou, ek is met jou. Ek verstaan presies waartoe jy gaan. So wanneer ons na die kruis van Jesus kyk, en ons vat ons lyding kruis toe, dan wys die kruis nie vir ons hoekom ons ly nie, maar dit sê vir ons wat ons lyding nie kan wees nie. Dit kan nie wees omdat God nie omgee nie. Want hier hang hy, vir liefde, en vir my, om in my te kommunikeer, dat hy my lief het. Dit kan nie wees omdat God my nie vergewe het nie, want hier hang hy dan, hier doen hy al die moeite, sodat ek uiteindelik vergewe kan word. As ek my lyding kruis toe vat, sê nou ek verloor my werk, en ek vat daai pyn kruis toe, dan sien ek aan die kruis iemand wat net so swaar kry. As ek verraai voel na 'n egskeiding, en ek vat my pyn kruis toe, dan sien ek aan die kruis die Here van hemel en aarde, wat ook verraai is deur sy beste vriende en die mense naaste aan hom. Wanneer ek iemand aan die dood afstaan, en ek vat daai pyn kruis toe, dan sien ek aan die kruis hoe 'n pa seun verloor. En ek kan daarmee identifiseer. En dan die vierde ding wat die evangelie vir ons doen, as dit kom by lyding is, dit sê vir ons, daar gaan 'n punt kom, en daar help die opstanding van Jesus ons geweldig. Dis hoekom dit vir ons so belangrik is, dat Jesus nie net 'n geestelike opstanding gehad het nie, hy het 'n fisiese opstanding gehad. Dis trouwens wat opstanding beteken. Dis iemand wat fisies dood was, wat nou weer fisies lewe. En dit help ons om te verstaan, dat Jesus is die eersteling van die opstanding, sê 1 Korintiërs 15. Dit beteken, dat Jesus is die eerste domino van die opstanding, wat geval het, wat maak het my en jou opstanding ook enige realiteit genees. Dit beteken, dat al my en jou pyn en lyding gaan gestop word op 'n stadium, dit gaan gekeer word. Die Here gaan 'n streep in die sand trek, wat hy sê, nou ly niemand meer nie. Met ander woorde, die opstanding help om te verstaan, dat die Here die oorwinning is oor my lyding. Jesus is die Here, nie my pyn nie my egskeiding nie die diskriminasie teen my nie. Jesus is die Here, en hy gaan eendag al die lyding stop, en 'n einde daaraan bring. En dit is om net 'n paar goeie. So ek dink ek het 5 of 6 redes vir julle gegee waarom ek glo. Daar's nog baie meer. Maar dis belangrik dat ons 'n bietjie sal dink oor hierdie vraag, want in ons gesprek met mense moet ons dit vir hulle kan sê. En nie almal hoef nie, maar al het jy nie altyd vir iemand die antwoord vir die vraag vra nie. Jy moet vir hom kan sê, weet wat, gaan praat met daai persoon of gaan lees hierdie boek. Ek en Johan, toe ons dialoog begin het 'n hele paar jaar gelede, toe Jaco en Gerda saam met ons was, toe ons het ons 'n groot boeketafel gehad. En ons het op een helfte van die tafel het ons al die ateïstiese boeke gehad wat die mense lees. Want ons het hulle ook gelees. En die ander helfte net, het ons die ander mooi Christelike filosofiese boeke gehad wat Christen filosofe geskryf het. Ons net vir die ouens, vir die ateïste wat gekom het, of die agnostiese mense, het ons net gesê, nee, jy kan nie ateïstiese goed lees as jy wil, en baie van hulle het dit al gelees,
Maar lees net daai boek ook. Lees net 'n goeie filosofie, 'n Christen filosofiese antwoord daarop ook.